As jy van die skool afstap en iemand kom verby en jy ken hom nie goed nie en hy vra jou om saam te ry, sê nee, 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 my ma wag net hier voor en hardloop vinnig weg na 'n winkel of kantoor of die naaste huis daarvoor. Want in ons land vol sonskyn is daar kinders wat verdwyn, so loop tog nooit alleen nie, want jy is baie klein. En als wat al gebeur het, vertel dit vir jou ma, vertel dit vir jou juffrou of sommer vir jou pa, want hulle is baie lief vir jou, jy kan hulle vertrou. Al sê hy mama weet, en as hy vir jou lekkers gee, dan moet jy dit nie eet. Sê nee, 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 my ma wag net hiervoor en hardloop vinnig weg na 'n winkel of kantoor of die naaste huis daarvoor. Want in ons land vol sonskyn is daar kinders wat verdwyn,